Een van die kosbaarste verhale in die Bybel is seker die van die vrou wat vir 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Sy het alles probeer, maar niks het genesing gebring nie. Toe hoor sy van Jesus. En sy het vir haarself gesê, as ek net aan hom kan raak, dan sal ek genees word. Sy het deur die skare gedruk en sy het aan Jesus geraak. Sy krag, sy genade, sy lewe, sy genesing het deur haar gevloei. Nou ek weet nie waar jy bloei nie. Miskien is dit ook 'n siekte. Miskien is dit 'n emosionele wond. Miskien bloei jy geestelik. Jy het nodig om vandag aan Jesus te raak. Miskien sê jy, maar hoe raak ek aan hom? Hy is nie meer fisies by ons nie. Jy sien, die nagmaal is sy liggaam en sy bloed. Die nagmaal is iets tasbaar wat Jesus vir ons gelos het, iets tasbaar wat jy in jou gees kan beleef, waar jy in jou gees aan hom kan raak. Die brood verteenwoordig sy liggaam wat hy aan ons gegee het. En wanneer jy die brood in geloof neem, vloei sy krag, sy genesing, sy genade, sy lewe deur jou liggaam. So vrou van God, neem vandag in geloof hierdie kosbare maaltyd en beleef hoe jy in die gees aan hom raak en dat wat ook al bloei in jou lewe, sal ophou bloei.